Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak. Nou die oggend ry ek vroeg vir 'n afspraak, maar die oggend is die verkeer besonder erg. Dis buffer teen buffer. Dit lyk soos 'n lang sosatie van karre wat so ingeryg is. Dit lyk eintlik soos 'n lang trein wat so beweeg. En daar's mos nou nêrens heen wat jy kan gaan nie. So nou is jy so bietjie gedwing om asem te haal, te sit, te dink. En terwyl ek so dink, dink ek so aan al die karre wat hier voor my ry en daar kom 'n gedagte by my op. En ek besef dat elke een van hierdie voertuie, hierdie mense is iewers heen op pad. Elke persoon het 'n doel. Niemand ry nou maar nie. Dis nie net 'n Sunday afternoon drive nie. Almal ry met 'n spesifieke doel, met 'n spesifieke bestemming voor oë. En dit gaan sommer deur my gedagtes dat dit eintlik 'n wonderlike metafoor is vir die lewe. Soos wat elke voertuig en elke mens 'n spesifieke doel het waartoe hulle op pad is, so is ons ook as mense. God het vir my en vir jou geskep met 'n spesifieke doel, 'n spesifieke plan vir ons lewe. Hy het 'n spesifieke uitkoms vir ons lewe. Ja, as mens praat vanuit 'n life coaching hoek, dan word daar gepraat van 'n life mission statement. So die vraag is, wat is jou lewensdroom? Kan ek dit vanuit 'n ander hoek vra? Het jy al so bietjie gaan dink oor wat is God se droom oor jou? Wat is God se bestemming? Waar wil God hê moet jy uitkom? Want die oomblik as ons weet waar ons moet uitkom, dan weet ons ook hoe die reis moet lyk. Dan weet ons watter pad moet ons vat en watter rigting moet ons beweeg. Dan kan ons met ander woorde bietjie dink aan elke dag se lewe. Doen ek wat ek doen met die oog op God se plan vir my lewe? Of doen ek maar net? Lewe ek maar net? Is ek maar net? Doen ek maar net wat my hand vind om te doen? Want die oomblik as ek nou maar net is, as ek maar net bestaan, as ek maar net doen wat my hand vind om te doen, dan is dit so, dan gaan ek dalk in beweging wees, maar ek gaan nêrens regtig uitkom nie. Dis iets wanneer ek presies 'n idee het wat God se plan vir my lewe is en ek my lewe daarvolgens inrig. Nou hier in Spreuke 4 is daar verse wat ek graag met jou wil deel vandag. Spreuke 4 vers 25 tot 27. Hou jou oë op die pad vorentoe. Kyk reg voor jou uit. Baken jou koets af. Dan sal jy seker wees van elke tree. Moenie links of regs afdraai nie. Weerhou jou van die verkeerde koets. Wat is God se doel vir jou? En as jy daaroor wonder, gaan word net 'n bietjie stil oor wat jou gawes is, wat jou passies in die lewe is, wat die goedheid is wat vir jou energie gee. Kyk 'n bietjie wat is die ruimte waar God jou reeds geplaas het. Maar God het 'n plan vir jou en vir jou lewe. Is jou lewe in daardie koets? Lewe jy op die regte pad sodat jy kan uitkom waar God wil hê jy moet uitkom? Moenie net doelloos bestaan nie. Moenie net wees nie. Lewe volgens God se plan vir jou lewe. Dan weet jy jou rigting is reg en jou einddoel is perfek volgens God se plan. 'n Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak.